Goeiemôre, good morning op hierdie heerlike Dinsdagoggend. Dames, julle sprankel weer vanmôre. Ai, ons sprankel net omdat ons vir jou sien, Pieter. Jy ja. is die lig in ons lewens, Hou rarig. aan met daai komplimente. Nou, Kom ons deel dit tuurlijk. vir mekaar uit. Kyk, hy het nou vir ons gesê ons sprankel weer vanoggend, maar jy sprankel elke oggend, Pieter. Hou Els, weet jy wat? Met sulke komplimente sal ek mos nou elke oggend, nou voor dag, die dag saam met julle begin en ander. Dankie, Pieter. Dit is vir ons baie goed. Nou ja, dit is vandag die 14de Oktober. So as jy vandag jou verjaarsdag vier, is jy in goeie geselskap want jy deel 'n verjaarsdag met die James Bond akteur Roger Moore, die modeontwerper Ralph Lauren en die sangers Cliff Richard en Usher. Yeah. So deel julle hele verjaarsdag ook met iemand bekend. Ek het my, hy seker die verjaarsdag bly dieselfde, maar George Michael en ek deel 'n verjaarsdag. 25 Junie. Ja. En jy? Nee, Jy gits, weet ek nie. gaan maar met checkies. I don't know, man. Elsa? Iemand het al vir my gesê dat ek my verjaarsdag deel met die Amerikaanse president. Die huidige een. Inderdaad so. Die huidige een. Ons het nie vir jou 'n verjaarsdagkoek nie, maar ons het 'n wonderlike program wat voorlê. Dat ek vir julle nou vertel wat julle na kan uitsien in vanoggend se episode van Goeiemôre, Good Morning. Ons gaan 'n bietjie teater toe met Sweeney Todd, dan gesels ons ook met die president van Swem SA, Alan Fritz. Hy gesels met Arnold. Ons gesels ook oor postnatale depressie en Henny de Bruin en die gitaarkerels kom sorg vir 'n bietjie boere musiek. Maar eers is dit tyd vir ons oggendpraatjies. Uiteindelik. Ring ching ching sê die wasmasjien. Kirikiti. Luister, dames, het een van julle nou al 'n liefdesbriefie gekry wat 'n boetebessie, hoe mooi is die woord? Boetebessie vir jou daar teen jou windscreen gelos het as jy nou gaan onthou in die ou dae veral as jy nou gaan shop het of so, dan kom jy terug as jy hier's nou 'n pink pormpie of 'n ding. Nee, ek is 'n baie gehoorsame besteeder. Elsa, oor na jou. Ek dink ek is te jonk. Pieter, oor na jou. Okay, het julle al ooit gewonder oor daai liefdesbriefies? Wel, kyk wat het hulle in Las Vegas gedoen. In Las Vegas het hulle inwoners die opsie gegee om hulle boetes in 'n goeie daad te verander. Inwoners kan nou al hulle parkeerboetes betaal deur nuwe speelgoed of speletjies en allerlei dinge van dieselfde waarde te skenk. So jy kry net jou dingetjie en die program is ongelukkig net vir boetes wat uitgereik is tussen 15 September en 14 November. So jy kan hom terugwerk, lyk dit vir my. En alle bydraes sal dan as Kersgeskenke gegee word aan gesinne wat ter ondersteuning van die Nevada Behavioral Health ontvang. Mense kan dan ook die speelgoed na die parking services offices neem en dan binne 30 dae word die boete dan vir hulle afgeskryf en hulle sê baie dankie, jy het ietsie vir iets geruil. Dink julle is 'n oulike inisiatief? Ek dink dit is 'n baie oulike inisiatief en ek dink as jy nou iets vat wat regtig 'n bietjie aan die negatiewe kant is, like a traffic fine, and now you can turn it into something that's going to maybe bring some joy to someone's life. I think that that's really special. Ek dink ook is baie sweet. Meneer Koen, jou lisensie het verval, maar kikker jy nou iemand se dag op en bring vir ons ietsie ter waarde van hierdie. Ja. Dis baie oulik. Ek wens tog dat dit dalk 'n reël hier ook kon wees. Maar nie nou vir boetebessie briefies, liefdesbriefies nie. Maar vir wanneer 'n mens afgetrek word vir spoed. Selfde, né? Ja. Selfde. Dit sou handig te pas kom. Liewer dit as 'n koeldrank. Kom ons kyk, hoeveel het jy? Kom ons praat daaroor, jy weet. Maar dink jy dit maak dit minder seer as jy nou die boete gekry het en hulle sê vir jou, nee, maar jy weet daarom nou, jy kan dit ietsie gaan koop ter waarde van dit. I think so. I think it's kind of a more positive thing where you go, okay, well, you know, this money or this is actually going to go towards giving someone that doesn't have something, a gift or something. Maar dan kan jy nie die hele tyd gebruik om jou spoed of jou verkeerde parkering te regverdig nie. Nee, dis fine. Die mense gaan 'n geskenkie kry. Ek kan maar bestuur soos wat ek wil, which I think would happen in South Africa because we don't like to follow rules here. Maar ek moet daarom sê, toe ek in Las Vegas was, die verkeer of die Metro Police of whatever, die cops daar, was nogal oulik en ek het ook bietjie gesê, ek ken speedkop vriende hier in Suid-Afrika en so. En ja, ek dink is 'n baie oulike inisiatief. Ek weet net nie waarom Raas nou in my rigting gekyk het toe sy gesê het, hier hou ons nie daarvan om reëls te volg. As dit Suid-Afrikaners, nie spesifiek
as Elsa Esterhuizen nie, but make of it what you wish, Elsa. Pas die skoen. As die skoen pas. Moet ons nie aanbeweeg nie volgende Yes, Elsa said, moet ons nie aanbeweeg nie, so I'm going to go to the next topic. What is James Bond's tagline? What is his slogan? James Bond. James Bond. Ek sou ook dit geraai. Yeah, but license to kill, because he's a License to secret kill. agent and he's got the gun. Nee, okay. So, James Bond has been apparently completely disarmed. Recently, eagle-eyed fans noticed something very strange on the Prime Video UK website. James Bond had lost his weapon. In newly uploaded artwork for the franchise, the world's most famous spy has been digitally disarmed, with every image that once featured his signature Walter PPK now mysteriously removed. In classics like Dr. No and GoldenEye, the gun was carefully erased from Bond's hand. In others, it was simply cropped out. One of the most striking edits appeared in A View to a Kill, where Roger Moore's arms were oddly elongated to remove the firearm from view. The doctored posters didn't stay under the radar for long. Fans and film buffs quickly called out what many saw as unnecessary censorship. Now, following James Bond Day on the 5th of October and a wave of online backlash, Prime Video UK has quietly and rather fittingly made a stealthy retreat. The platform has replaced the controversial artwork with film stills from each title, yet as several users pointed out, none of these new stills have a gun in them either. So for many 007 loyalists, the incident raised uneasy questions about the future of the franchise, especially with a new film and possibly a TV series reportedly in development. The film apparently about to be directed by Denis Villeneuve. We don't know yet. There's no confirmation. Maar ek dink dit is nogal 'n stapie te ver vir my. I think there's so much focus now on not upsetting people or triggering people, or offending people. But that art has already been made. We can't now retroactively pretend that James Bond doesn't have a gun. He's got a gun. 100% staan. Man, dit het mos gewerk, dit het niemand geplan nie en nou wil al hierdie slim mense skielik kom en sê, I feel offended en is nie lekker. Nee man. I just think there's such a thing, and I mean, like, some people obviously don't like this show, but then don't watch it. No, but I mean, everyone has an opinion, right? Yeah. Everyone has an opinion. That content is not for me, then don't watch it. Ek stem saam. Ek sal nou maar my geweer in my sak sit. Nee, Pieter. Want ons het dalk nie 'n license to kill nie, maar dames, we've got a license to thrill. Ons het tans 'n kompetisie aan die gang waar ons op soek is na die lelikste troeteldier in Suid-Afrika. Jy het reg gehoor. So as wagter van natuurlik lyk of hy skuif deur vasgeloop en uit sy skeniere uitgehardloop het, kan jy 'n kans staan om al 'n mindige R1000 Takealot voucher te wen. Gaan net na ons Facebook bladsy vir inligting om in te skryf en bly ook ingeskakel want net hierna kuier ons weer verder. Kyk nou net hoe pragtige gesiggies was daar. Ek kry al hierdie troeteldiere nogal jammer. Imagine jy wen. Maar skryf in, want imagine jy wen. Start your personal skincare journey today with Skin Miles, an online skincare and makeup store with over 100 brands and more than 3,500 products that have been clinically tested and that delivers on every promise. Skin Miles offers you personalized advice and service from leading skincare professionals, including Dr. Alec Nikolic, a renowned specialist in aesthetic medicine, to curate a bespoke skincare journey for every individual. Visit www.skinmiles.com. Skin Miles, your personal skincare destination. Ons almal weet om gewig te verloor gaan hoofsaaklik oor dit wat ons eet, maar dit beteken nie dit hoef 'n smakelose pad na jou doelwitte te wees nie. Met Munch Measured Meals word jy bederf met smil lekker maaltye, gemaak volgens perfekte porsies, met die vooruitsig dat geen ekstra tyd in die kombuis verlore hoef te gaan nie. Sluit vandag aan by die Munch Revolusie en geniet Suid-Afrika se lekkerste voorbereide maaltye op die reis na 'n slanker self. For almost a century, Stiebel Eltron has been the leading brand in electrical water heating. Engineered in Germany, our hot water heat pump is 80% more energy efficient than conventional geysers.
using only 500 watts to heat 300 litres to up to 65 degrees Celsius. It can be connected to your solar PV system to save even more energy. Contact Stiebel Ultron today to discuss your needs, and our certified partners will guide you through installation, handover and maintenance. Stiebel Ultron, comfort through technology. Ready to ride into the future? Let's roll into a world of fun, adventure and innovation with your trusted partner iGlide. Discover the thrill of electric mobility. Whether you're cruising down the streets or powering up playtime, we've got the perfect ride for every adventure. We offer a variety for young and old with top-class after-service. Why wait to experience the ride of your life? Visit us at iglide.co.za and power up your adventure. Your perfect ride is just one click away. Weekends are there for you. To braai 'n chop, to enjoy the game, and all those other things. From mowing the lawn, removing grime, rust-proofing the braai, and even refinishing the bath. Rust-Oleum's wide range of products will get the job done, so you can get back to enjoying the things you love. Rust-Oleum, we've had your back since 1921. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full live-in services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable, professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Volgens 'n artikel wat in die Cape Argus verskyn het, 'n vrou haar eis op haar ex-eggenoot se pensioenfonds verloor nadat sy tydens die huwelik 2 kinders buite die huwelik gebaar het. Die vrou het die uitspraak probeer beveg, maar die Limpopo Hooggeregshof het bevestig dat die verbeurdverklaring regverdig was weens haar wangedrag, insluitend buiteegtelike verhoudings en ook valse onderhoudseise vir die kinders. Nou die hof het bevind dat egbreuk en die pogings om voordeel uit die huwelik te trek sonder finansiële bewys van haar kant voldoende was om die bevel te regverdig. Hierdie saak het gesprekke ontlok oor watter tipe wangedrag tydens 'n huwelik 'n hof kan oorweeg wanneer patrimoniale voordele bespreek word. Nou ons gesels vandag met die regskenner Shandu Tron om uit te vind wat dit vir egpare beteken en hoe die hof sulke sake hanteer. Shandu, baie welkom. Ek is so bly jy's hier want dis groot woorde en ek dink baie mense wil dit net 'n bietjie beter verstaan. Vir Elsa, jy ken hierdie saak beter as ek. Ek weet nie wat om te sê nie, want jy die saak totaal opgesom. Ja, waar dit hier op voorkom is dat daar is artikel 9.1 van die Egskeidingswet. Ja. Sê dat jy in sekere omstandighede kan vra vir verbeurdverklaring vir voordele. So afhangende van die huweliksbedeling, en kom ons sê nou byvoorbeeld jy het binne gemeenskap van goed getroud, dan kan jy helfte van die ander persoon se boedel daarop aanslag lê, nou pensioenfondse, waarde van huis ensovoorts ensovoorts. In hierdie geval het die vrou aanslag gelê op die helfte van die man se pensioenfonds en 'n paar ander bates, en toe die man gesê maar luister hierso, daar's 'n grondslagreël in ons reg wat sê dat slegte gedrag moenie finansiëel jy moenie finansiële baat of nut uit slegte gedrag uittrek nie. En in hierdie geval dis die grondslag van die reël. Ja. En mens sien dit in 'n paar ander wetgewings ook. Jy weet, so byvoorbeeld in erfreg, die bloedige hand vat geen erf. As jy iemand vermoor, dan kan jy nie erfgeld of erfbates daar uittrek nie. So in hierdie geval, as daar substantiewe, nie net wangedrag is nie, maar substantiewe wangedrag is, dan kan mens vra vir verbeurdverklaring van voordele. Nou dit is verskriklik moeilik. In meeste egskeidings vra mens vir verbeurdverklaring van voordele, en dit word gebruik as 'n mate om te help skik. Maar dit is baie moeilik om met so 'n eis te slaag. En daar's nog net 'n paar sake waarin ek met so 'n eis geslaag het. So toe nou hierdie saak kom en jy sien maar egbreuk was 'n amptelike grondslag gewees van deel van die verbeurdverklaring. Dit het 'n redelike opskudding gemaak. Maar as mens kyk na dieper in hierdie saak in, daar was egbreuk gewees. Die vrou het 2 kinders, sy het 3 kinders gehad. En toe hulle nou die verhouding verbrokkel, toe gaan sy onderhoudshof toe
en sy lê 'n onderhoudseis vir al 3 van hierdie kinders en onder eed het sy gesê maar hierdie kinders, daardie man is die pa en sy het geweet dat 2 van hierdie kinders dat die man nie die biologiese pa is nie. So sy het gelieg onder eed. Sy het daardie eis gaan afdwing. Sy het dat die man betaal vir 'n geruime tyd en toe die man gevra vir die ander persoon het gedoen die man het gevra vir 'n DNA-toets en toe kom dit uit in die DNA-toets maar 2 van die kinders is nie syne nie. En om daardie omstandighede, dit was nou gedurende die egskeiding gewees. En daardie omstandighede het die hof gesê, maar luister hierso, daar is nie net 'n egbreek gewees wat wangedrag is nie, maar daar is substantiewe wangedrag want jy het onder eed gelieg, jy het hof toe gegaan, jy het hierdie eise afgedwing ensovoorts en daarom verbeurd verklaar jy die voordele wat jy sou normaalweg wou kry. Hulle was binne gemeenskap wat goed getroud. Daarom verbeurd verklaar jy die voordele en sy het dit geappeleer. En die gronde van appel was, maar luister, as jy die hof dan sê dat egbreek nie substantiewe wangedrag is nie, hoe kan jy dan sê dat die gevolg van egbreek, wat 'n kind is buite die huwelik, kan nou gebruik word as jy sê soos in die reg sê die sine qua non, die gebeurtenis waar sonder die kind nie sou gewees het nie, is nie substantieve wangedrag nie. Hoe kan jy dit nou gebruik? En die hof het gesê, luister hierso, close but no cigar. Jy het as jy kyk wat jy gedoen het, jy het gelieg onder eed, jy het herhaaldelik XYZ gedoen, jy het hierdie persoon onder verskillike druk gesit, ensovoorts, en daar is genoeg bewyse, jy het niks gewerk gedurende die huwelik nie, jy het 'n paar keer verdwyn met die man se kredietkaart, en daar is bewyse, dat jy en die persone met wie jy die buiteegtelike verhoudings gehad het, jy die geld op hulle spandeer. Die man se geld. So daar is 'n substantiewe wangedrag oor 'n lang tyd, waarvan egbreek 'n deel van dit was. Jy sien, ek het geweet, hierdie ding is baie tegnies, ingewikkeld, en die tyd is besig om ons in te haal. Ons het 'n bietjie minder as 2 minute oor. So ek wil vinnig vir jou vra, watter raad sou jy gee aan egpare wat bekommerd is oor moontlike verbeurdverklaring van voordele? Kyk, wat is die nommer 1 rede vir egskeiding? Troue. So, dink vir die trou, want deel van 'n egskeiding is verbeurdverklaring van voordele. So ja, dink vir die trou. Dis 'n belangrike besluit en soos hulle in Engels sê, it's always easier to get into something than get out of it. So dink mooi en as jy regtig gaan vir 'n egskeiding, kry 'n spesialis prokureur. Kyk Shando, ek is net bly om te hoor, ek is nog veilig in hierdie stadium. Nie verlang nie. Waar kan ons kykers kom aanklop vir 'n afspraak? My webtuiste is www.divlaw, soos in divorcelaw.co.za. Enige tyd, kyk daarop. En ek dink daar is nog heelwat kwessies waarby ons kan uitkom in die toekoms, maar baie dankie dat jy hierdie spesifieke saak vir ons so in 'n neutedop net vinnig kom verduidelik het. Ons waardeer dit. Jy maak dit maklik, dankie. Goed. So, jy moet nêrens heen gaan nie, want net hierna gaan ons teater toe met Sweeney Todd, maar intussen wil ek jou daaraan herinner dat jy baie welkom is om ons op sosiale media te gaan volg, en dit sluit nou in Instagram, Facebook en dan ook X, en dan is jy natuurlik baie welkom om na elke liewe, insiggewende en inspirerende gesprek te gaan kyk op ons YouTube-kanaal. Dit is nou gesprek soos hierdie dalk het jy net te laat ingeskakel, dan hoef jy nie bekommerd te wees nie. Dit is waarvoor die Goeiemôre Good Morning YouTube-kanaal daar is. So, bly net waar jy is, ek het vir jou gesê met nêrens heen gaan nie, ons is net hierna weer terug. Dink aan jou inkomste as hierdie skapie se wol en hierdie skeermes. As jou huisverband, karskuld en as stygende lewenskoste afkom, bly daar nie veel oor nie. Jy kan nie 'n skaap verder as die vel skeer nie. Moenie dat skuld jou keel afsny nie. Kontak Skuldhulp vandag en ons sal namens jou met jou krediteure onderhandel om jou bates en waardigheid te beskerm. Skuldhulp, Afrikaans, regverdig, professioneel. Op pad deur Suid-Afrika, Sleepover Motels is reg waar jy ons nodig het. Van Johannesburg tot Limpopo en selfs langs die Mpumalanga internasionale lughawe. Ons bied bekostigbare gerieflike kamers met gratis Wi-Fi, veilige parkering en alles wat jy nodig het vir 'n sorgvrye oornagstop. Slaap rustig en reis slim. Sleepover, jou tuiste langs die pad.
Met meer as 100 takke landwyd bied P&A alles wat jy nodig het om jou kreatiwiteit uit te leef. Van potlode, verwe, kunstenaarskwaste, palette, paletmesse en selfs skilderdoeke. So wanneer die inspirasie jou lei, bied ons kwaliteitprodukte teen 'n bekostigbare prys om 'n meesterstuk te verseker. P&A kleur jou wêreld. Is it secure? Yeah, it's secure. Are you sure? Trust me, my guy. Okay, let's go. Don't let your investment slip through your fingers. Invest with a partner you can trust. Everest Wealth, the power of consistency. Welcome back. You're watching Goeiemorgen, Good Morning. Stephen Sondheim's legendary musical thriller Sweeney Todd, the Demon Barber of Fleet Street, is coming to the Centurion Theatre on the 23rd of October. I'm now joined by the directors Tiaan Kirsten Libbe and Leanne Saxe. Welcome by Goeiemorgen, Good Morning. Thank you very much. So nice to have you here. What drew you to wanting to stage Sweeney Todd at the Centurion Theatre? I think we had too much wine. No, we've always been big fans of musical theatre, and I think if you think of musical theatre, Stephen Sondheim is on the top of that list. And it's one of the, in my opinion, one of the best musical theatre pieces that ever was. It conveys both the darkness of humanity and the funniness thereof. And there's a universal truth even in a thriller like Sweeney Todd. Yeah. So for our viewers who don't know Sweeney Todd and aren't familiar with Sondheim's work and this musical specifically, waaroor gaan die blyspel? So ons take op Sweeney Todd. Ons het bietjie meer na die Griekse teater, die chorus wat die opinies lewer oor die storie wat voor hulle afspeel. So op sy basis gaan Sweeney Todd oor 'n barber wat vir 15 jaar toegesluit was as gevolg van ongeregthede wat met hom plaasgevind het, terugkom vir revenge, ontmoet vir Mrs. Lovett en so speel die storie nou maar af, laat hy nou maar 'n paar mense se kele afsny. Hulle is honger want dit is die Victorian Industrial tyd en dit word in die paas gesit. Weet jy wat? Dink erop. Wat vir my so opwindend is van hierdie produksie is die interaktiwiteit daarvan. So you've actually incorporated a splash zone into the theatre and into the theatre experience. Why and how have you done that? Yeah, so not only are you getting what you should expect from great musical theatre, which is amazing music, from the best music that ever was written for musical theatre, and a great story with all the feels and the laughs and all of that. But we wanted to bring the audience into the action of it, especially in the spooky season. And at Centurion Theatre, we're also always looking at an interactive way of doing things. So yeah, the first 2 rows are going to get complimentary ponchos. And every time one of the cast members gets offed, you will receive a lovely splash. And it's not water. Yeah, it's safe. And it's not water. She says. No, it's not water. How much not water do you go through every show? We have a 26-litre tank. Oh, my soul. 260. So you see. See, she's the numbers person. Tank that is set up with all the hose pipes, and that's just for the front. Then you have all the interactive special effects that the cast need to get as they are off. So yeah, I told the cast yesterday, I think when you're standing in the front, standing on the stage and you're looking out, the front 2 rows is going to look like a scene from Dexter. Because everyone's going to be in their ponchos sitting there being splashed. But it's not only the splash zone. We wanted to make the whole theatre like Fleet Street. Yeah. So from the street lamps, and there will be haze, and it's going to be smoky from the minute they walk in. And even our restaurant will be having a themed menu. Pies. Hoekom dink julle is hierdie musiekblyspel so
steeds so geliefd? Because I mean, it was written decades ago, but it's so iconic. Why do you think this is one of Sondheim's most well-known and most beloved works? Yes. Well, I think we talk about that a lot. Hoekom stap mense uit en hou van hierdie? As jy na die storie luister, dan mense gaan daarvan hou nie. Ek dink dit raak universele sake steeds aan. Soos goeie musiekteater doen, waar jy kan katarsis kry en jy kan bietjie om katarsis te kry in die ou Griekse teater moet jy twee emosies voel. You need to feel empathy and you need to feel fear. And with this, you feel both so strongly. So when you walk out, you've experienced this and you've sort of undergone a purification and you can attack the world and head on with the much lighter because you've felt all the feelings in the theatre. It's also a lovely bit of escapism, you know? Yes, and I think the juxtapositions of the ballady songs, it's so beautiful, but what's happening in front of you is not so beautiful. And it's somehow exactly. gives you the catharsis you need. And the two villains of the shows are not villains. They're actually tragic heroes. They're just as flawed as us. And because of their flaws, they undergo this, because of their approach to, or their obsession with revenge, and obsession with love that can't be theirs. They lose a lot of things. So and then you fall in love with other characters like Anthony, who sings Joanna. So you were speaking about some of the musical numbers as well, and saying that, you know, there's a ballad is being sung, but there's actually something really violent happening on stage. And you just mentioned Joanna. What are some of your other favorite bits from the show? Because it's a super challenging sing, and it's a super challenging musical to actually stage. It is one of the hardest musicals to stage. And the cast has been absolutely working day and night to get, because it's normally in one song there's about 5 melodies and 5 rhythms and all of that. But if you get it right, it's so beautiful to listen to, and then the action of the play lands in your heart. One of my favorite songs is By the Sea, that Mrs. Lovett sings, and she's dreaming up this fantasy world where she and Mr. Todd are getting married, and but while this is going on, they're selling pies in the shop to 2 people, you know. So that's one of my favorite songs, and they're about 20 numbers. Yes, it's a big thing. The musical is 85% to 90% songs. Everything, minimal dialogue in silence. So it's quite a underscore happening there on timing vibes as well. Where can people get tickets to come and watch Sweeney Todd, the Barbara Fleet Street? So that's easy. You can go to our website, centuriontheatre.co.za, or look on Quicket, or just search for on Google or Facebook or any of that. You'll find it quickly. And we've got about 30 seconds left. Why should people come and watch this production? This is the musical theatre event of the year for Pretoria and Centurion. This is world-class Broadway theatre right on your doorstep, and that's part of Scenario Productions' vision, is to bring that to our communities, and we can't wait for people to see and experience Sweeney Todd, the Demon Barber of Fleet Street. Amazing. Thank you. Break a leg. Thank you. Slash a neck. However you would say it. Thank you so much, Tiaan and Leon from the Centurion Theatre. Book your tickets for Sweeney Todd, the Demon Barber of Fleet Street. You'll never look the same way at a garage pie. Just after this, Arnold Geertz will be talking to the president of Swim SA, Alan Fritz. Make sure you stay just where you are. Goeiemorgen. Good morning. I lost my mom a few years ago. It was the lowest I'd ever felt. And you know, when you're in that space, it's really hard to get out of it until something pulls you out of it. And for me, it was Enzo. He filled an empty void. He filled an empty space. And when he came into my life, he made my life soft-hearted. There's nothing that I wouldn't do for Enzo, and that's why we picked Dotsure. For wholehearted pet insurance, go to dotsure.co.za. Die ideale man is baie soos die perfekte stoel. Sterk, betroubaar, hard waar hy moet wees en sag op al die regte plekke. Enkanda vervaardig kwaliteit handgemaakte meubels plaaslik. Stylvol, modern en trots Suid-Afrikaans.
Kom tuis met Inkanda. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth. While you do life, we take care of business. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Hierdie is die Via kanaal en hierdie is Goeiemôre, Good Morning. Ek is Arnold Geerts en vandag in jou sport het ek die voorreg om met Swem Suid-Afrika se president Ellen Fritz te gesels. Ellen, baie dankie vir die vroeg opstaan, soos ons vir al ons gaste sê. Baie welkom by ons. Baie dankie vir die welkom. Kom ons begin aan die begin. Hoe staan sake by Swem Suid-Afrika op die oomblik volgens die man in beheer? Arnold, ek dink Swem is in 'n baie bevoorregte posisie nommer 1, nommer 2. Ons atlete is regtig op die beste wat hulle gewees het in baie jare. Inteendeel, ek neem dis die beste. As jy kyk na die wêreldkampioenskappe waar ons in Singapore was, uitstekende performance vir ons atlete. As jy die wêreldbeker reeks volg in Amerika, redelik goed. Ek meen daar's nou 3 medaljes, so ons voorbereiding vir 2028 in Los Angeles is natuurlik nog 'n paadjie om te stap, so Statebond spele is belangrik vir ons as 'n mylpaal, maar belangrik is om atlete te kry om te kwalifiseer by ons nasionale kampioenskappe in Port Elizabeth. Of course, it all works through a certain program. There's your high performance program. Tell us about that. Just give us some insight for our viewers how that works. Yes, I think most probably you've been around swimming for a very long time. Our high performance plan is a plan that's been coming since 2002. You would recall 2004 Athens was the last real medal delivery outside of South Africa. All medals after that were produced in our country, and that's a very proud record for us. We have an integrated plan, a squad system from junior elite, senior elite, on all our disciplines, from swimming to open water swimming and so on. And the driving force behind that is to make sure that the long-range planning, now to produce an Olympian doesn't happen overnight. It takes about 3 to 4 cycles, Olympic cycles, and it's a lot of investment. So the backdrop for us in our quest for excellence and to remain the number 1 federation in our country in terms of podium performances is, of course, facilities is very poor. So, but nevertheless, we shoulder on. The plan delivers right from zonal or regional to continental to international competitions, clearly identifying the strengths of an athlete to participate at which competition. And that is monitored by a Dean Price, our performance manager. And it's working for us at the moment. The one missing element in our high performance strategy is, of course, funding. And that was going to be the next question. Hoe moeilik is dit op die oomblik om geld te kry by korporatiewe Suid-Afrika vir 'n sport wat oor die algemeen verkeerdelik as 'n klein sport gesien word, maar tog medaljes huis te bring as dit kom by die Olimpiese spele en wêreldkampioenskappe? Ja, ek dink dis 'n baie belangrike punt. Ons is toe ons toegelaat is in die wêreldsport in 92 tot nou is ons die nommer 1 federasie. As jy nou kyk van Penny Heinze daar regdeur toe waar ons nou is. Die groot probleem is natuurlik as jy wêreldwyd kyk, die groot sportliggaam is sokker, rugby en cricket wat koöperatiewe aangeleenthede kry om hulle te borg. Ander sportsoorte deur die wêreld word geborg of befonds deur regering.
En ek dink dis wat ontbreek in ons land. Okay, so as regeringslei toetree om federasies soos ons in atletiek te befonds, sal dit baie beter gaan. Maar nietemin, ons is baie gelukkig om Bombela Concession Maatskappy aan boord te hê met 'n 10 miljoen borg vir 'n jaar. FILA het vir ons vir die wêreldkampioenskappe alle kleding voorsien. So daar's lig aan die einde van die tunnel. So ons wil regtig 'n beroep doen op koöperatiewe Suid-Afrika. Swem sal nog vir 'n baie lang tyd die nommer 1 federasie in die land wees. En befondsing vir ons atlete is van kardinale belang. As ons dit belangrik ag as 'n sportnasie dat medaljes vir ons land belangrik is. Kom ons gaan na heel aan die ander kant van hierdie spektrum. As daar nou 'n mamma of 'n pappa is wat vanoggend vir jou sit en kyk hier op Goeiemôre Good Morning en hulle dink hulle seentjie of dogtertjie kan swem en daar is 'n kans dat hulle dit verder vorentoe kan vat. Wat stel jy vir hulle voor? Waar begin hulle en hoe kom hulle uiteindelik by hierdie elite program van julle uit as daar genoeg talent is? Ja, as 'n atleetjie talentvol is, begin dit gewoonlik by die skool. Ons het nou so oor die laaste 4 jaar high performance akademies uitgerol op skoolvlak. Die Kero-groep was baie behulpsaam met dit en die ander groepe. En dit is belangrik dat mamma en pappa kontak maak met die afrigter by die skool. Die afrigter by die skool sal identifiseer tot watter vlak die seentjie of die dogtertjie talent het en daarna in 'n program inplaas wat natuurlik of die strokes bevorder of kompetisies soek vir die atleetjie. Dan, ek dink ons spring so op en af tot, en ons kom nie by die middel van die spektrum uit nie, maar baie goed om te sien dat 'n ou stryd ons soos Chad Leclerc weer vormvat en in 'n nuwe dissipline. Maar waar is daar een of twee van die nuwer atlete wat ons miskien oor 'n paar jaar in Los Angeles sal sien, wat miskien in die eindstryde kan kom of selfs op die podium? Ja, ek nou net nog 'n statistiek gekyk, Arnold, en ons kan tot 25 atlete by die swemmers by Los Angeles het. As jy kyk na Jessica Thompson, Erin Gallagher, jy kyk na Rebecca Mida en daar's nog heel wat dames. Dames swem is eintlik sterker as mans swem. Maar as jy kyk na Chris Smith wat nou 'n medalje gekry het, Matthew Sates, Pieter Kutsie, daar is omtrent so 11 mans atlete wat ook kan kwalifiseer vir die Olimpiese spele. So all things being equal, gaan ons beste span ooit het in Los Angeles. Maar die groot ding vir ons is natuurlik, waar is ons juniors? As jy nou kyk na die laaste junior kampioenskap wat in Europa plaasgevind het, 1 goue medalje, maar al die swemmers wat daar was, het eintlik uitstekend gevaar. As jy kyk na ons ontleding na Singapore wêreldkampioenskappe, is oopwater swem, waterpolo het ons jongste span daar gehad. As ons al daai dissiplines in ons hoë prestasiestelsel kan hou, gaan ons baie goed doen. Meneer Fritz, altyd lekker om jou te sien, sterkte, en kom ons hoop dat die staat gekyk het na ons onderhoud in so 'n paar randjies julle kan toestoot, want dit is heel duidelik nodig. Ons hoop so. Baie dankie. So, na daai vinnige dippie in die swembad, moet ons jou vra om ingeskakel te bly, want net hierna volg daar 'n insiggewende gesprek rondom postnatale depressie. En dis nie altyd 'n ding wat ons ernstig genoeg vat nie. In elk geval, terwyl dit dan die geval is, wil ons hê jy moet net daar bly, want jy gaan dit alles hoor net hier op Goeiemôre Good Morning. Reg om die toekoms in te ry. Kom ons rol in 'n wêreld van pret, avontuur, vryheid en innovasie, saam met jou getroue vennoot iGlide. Ontdek die opwinding van elektriese mobiliteit. Of jy nou die strate wil verken of speeltyd opkikker, ons het die perfekte produk vir elke avontuur. Ons bied 'n wye reeks vir jonk en oud met top naverkope diens. Hoekom wag om die rit van jou lewe te ervaar? Gee aan jou avontuur en drome vlerke. Besoek ons by www.iglide.co.za.
Los skuld agter met AfriSkuld. Vir meer as 22 jaar is jou finansiële vryheid Finbond Groep Beperk se prioriteit. Ons waarborg jou kapitaal en 'n beter rentekoers al is die eksterne omgewing stormagtig. Deur jou kuponkoers oor 5 jaar te kapitaliseer, kan jy kyk hoe jou gemiddelde jaarlikse rentekoers uit sy nate bars. Voel weer goed oor jou finansiële gesondheid met Finbond Groep Beperk. Tesenfees geld. Cheers, julle. Och, die haar is perfek. Waar is jou water? My ma bring dit later. En jou skoene? Beskikbaar aanlyn, valleyboutique.co.za. Hoe kan so 'n klein nesie toekomsbestand wees? Goeie beplanning, stewige anker, kreatiwiteit, unieke ontwerp, risikobestand. Laat ons jou help om jou finansiële nes te bou. Dinamika Finansiële Dienste. Finansiële vryheid met vertroue. www.dinamika.co.za. Jy kan maklik duisende rande op goeie kwaliteit verf spandeer. So waarom nie in 'n goeie kwaliteit verfkwas of roller belê nie? By Hamiltons innoveer ons al sedert ons bestaan in 1811. Ons word vertrou deur die kundiges en aanbeveel deur topverfvervaardigers. Gehalte gereedskap vir 'n gehalte afwerking. Vra vir Hamiltons by jou hardewarewinkel. Hamiltons, vir die perfekte afwerking. This is Goeiemôre, Good Morning. October is Mental Health Awareness Month, and today we're focusing on a topic that's rarely discussed but affects so many new mothers: postnatal depression. I'm joined now by Dr. Lanelle Maria, a clinical psychologist based at the Swavel Stream Clinic, to shed some light on this very important issue. Dr. Lanelle, welcome to Goeiemôre, Good Morning. It's so good to have you and so good to be able to chat about this very important topic this morning. Yes, thank you for having me this morning. Yes, I think so many mothers struggle and we really need to stand still and acknowledge, and sometimes there's a stigma surrounding it that needs to be spoken about and broken. So there's a big difference between baby blues and postpartum depression. Can you tell us what the kind of identifying characteristics are of both of those? Yes, no, definitely. And where we would look at baby blues, it's much more common. It's a more natural progression into motherhood. And it is often characterized by things like tearfulness, mood swings, irritability, and so forth. But it usually kind of alleviates by itself around after 14 days. Where with postpartum depression, it's a much more serious condition. It lasts longer. It can last 14 days to a few months if left untreated. And the mother really struggles to take care of herself and of the infant, which has a big impact on the infant. It's about 10 to 15% of mothers that can develop postpartum depression. And you know what, I had it and it was horrendous. It was so bad because it takes away from you actually bonding with that child because you're just trying to survive every day. And there's I'm so glad that initially in the conversation you brought up the thing around the stigma, because this is supposed to be such a happy time in your life and you're supposed to be just kind of in this little bubble of love, but you actually can't function. What are some of the symptoms of postpartum depression for people that might be looking for it in themselves or wanting to identify it in a partner that they think might have it? Where do you start? No, so we often see very similar symptoms to a major depressive episode. So you will have this continuous sense of
low mood, which is more than just sadness. It's like a hopelessness. Exactly, hopelessness, helplessness, feeling empty and numb at times. You also have this inability to really think in the bigger picture, to think about the positive things. So you're often feeling a lot of guilt, a lot of shame, feeling that, no, I should be better, because there's this expectation that mothers should be this perfect, lovely, happy time. And then it's not. And we have this kind of, often what we see, increased or decreased in appetite or sleeping. We have this feelings of struggling to make sense of the world, cognitive difficulties, can't think clearly, struggling to remember and concentrate. Suicidal thoughts can also be part of it. And really, like you now mentioned, struggling to connect with your baby and your infant, struggling to have that bond. You can also even have thoughts about, it can be intrusive thoughts most commonly, and it can be about accidental or about hurting the baby on purpose, which we see more commonly with postpartum psychosis, and which is more serious than just postpartum depression. What kind of effect can this have on the baby? Now, aside from the mom and the baby actually struggling to bond, there can be meer verreikende gevolge, if I can say it like that, for the baby. Yes, exactly, because starting with that struggling to bond, the attachment then gets impacted. And our attachment is often our kind of foundation on which we build future social and interrelational relations. So it impacts our social functioning later in life. It also impacts our ability to regulate our own emotions, which can lead to the baby later in his or her life developing their own depression, their own anxieties, that can have an impact on their development, cognitive, behavioral, and it continues. It is a ripple effect into their later lives. For our viewers who maybe don't understand the importance of having a strong support system at this point, how can the people around the mom that is struggling help her to struggle less? Because there is such a shame and a guilt, and the silence kind of makes it all so much worse. Yes, no, you're completely right. I think it's often just acknowledging and validating the mother's experience and feelings are so important. Really saying to a mother that I can see you're struggling. This is an illness. This is not something to be ashamed of, and I will help you find help going forward. That is very important. Practical support can be such a relief because there's so many things that's resting on your shoulders. Yeah. And then going and even making that first appointment for them can be very helpful. Yeah, because often women or moms don't actually know that the support is available. So let's talk about the kinds of support that are offered at the Swartwilstream Clinic. How do you then get someone who is struggling into recovery? Because it's not almost as simple as just removing the mom from the situation and taking her stress away or taking her out of that, because you don't want to do that. At least I didn't. Yes, no, I think there's a big fear of making things worse if you do have that separation. And at Swartwilstream, we work holistically and integratively. We treat each individual as an individual, and we want to then walk a road with this person. So it will be depending on the severity of the illness as well as what is the situation that they are finding themselves in. So we want and encourage visitations if you are admitted at Swartwilstream, for example. As well as we would facilitate those visitations even in a professional setting, in a therapeutic setting, helping the mother to start bonding and finding ways of interacting with her baby. And then also get the family involved, because the family needs to carry this forward. It needs to support the mother when she leaves the clinic. But
a multidisciplinary approach. Yes, that's what I wanted to actually speak about, is that there is such a strong focus on a multidisciplinary team working with various aspects of the condition, because that's what it is. It can be medically treated, it can be treated with therapy, it can be treated with various other interventions. Yes. So why is it important to have all of those as part of that holistic treatment? So we need, because when we look at the causes, you will see that part of the causes is biological. So we need to treat the biological cause of the illness. There's also our psychological factors, like our own traumas that we went through, that needs to be addressed and acknowledged. We need to look at your new identity that is now being formed. And we need to look at the losses that you have. Also, we tend to have then a lot of core beliefs of not being good enough, that I'm not cut out for motherhood, that we need to address. And then the rest of the MDT comes into play, where we look at psychoeducating the parents, psychoeducating the support and the family, and then also getting them into groups with occupational therapists, with social workers, and there's even a focus on body-mind connection with, looking after your body with a dietitian and a physiotherapist. I think that focus on the groups is so important, because as soon as you start feeling less alone and less isolated, I think that isolation makes it so much worse. So then the stigma kind of starts weighing heavier and heavier on you, because you just want to be in a little hole and closed up, and you don't want to share this with the world. So when you can speak to other people who are going through the same thing, it definitely makes that burden, I guess, halved. Or do they say a problem shared is a problem halved? No, definitely. That the groups play a very important role. And when you can see that someone is going through something that is similar to what you're going through, it helps you to feel less alone. It helps you to feel like there is hope if someone is at a different stage of their recovery than where you are at. So this helps us to connect with one another, reach out, have extra support in our lives, if we have the peer groups especially. For the team at Swavel Stream, how is it for you to see someone actually making progress and someone actually starting their journey of healing from postpartum depression? Yes, because postpartum depression is it's a treatable, curable illness. So when someone comes in, you have the sense of hope for them. And it's incredible to see how they go through each step and closer to that bonding and that connection with their child, kind of finding themselves again, the person they've lost in this whole process. How can our viewers, if they want to reach out, because maybe for themselves or they are in the support structure of someone that they think may have a case of postpartum depression, how can our viewers get in touch? So you can often start with your general medical practitioner that can refer them to a specialization like Swavel Stream Clinic. And when you contact, you can also even contact the clinic directly, going on our website, and there's a very good admission team that help you with the evaluation and then the process of being admitted, especially if admission is warranted, alongside when the severity, especially with fear for the mother herself and for the child, or even just really, really struggling to get out of bed in the mornings. Your functioning is impacted to such an extent that you really want to get them to a place where they can be treated at Swavel Stream. Thank you so much, Dr. Lanelle Maria from the Swavel Stream Clinic. We will be right back. You pay less at Clicks with great savings. Save on Nestlé Cerelac or Nestum baby cereal. And buy Huggies Gold disposable nappies or Pants Jumbo Pack or Extra Care Value Pack. Now $229.99. Clicks, feel good, pay less. With millions of rands in Clicks cashback available, spend yours now and save even more. Check your balance on the app or online. Clicks, feel good, pay less.
Ready to ride into the future? Let's roll into a world of fun, adventure and innovation with your trusted partner iGlide. Discover the thrill of electric mobility. Whether you're cruising down the streets or powering up playtime, we've got the perfect ride for every adventure. We offer a variety for young and old with top-class after-service. Why wait to experience the ride of your life? Visit us at iglide.co.za and power up your adventure. Your perfect ride is just one click away. Hoe kan so 'n klein nesie toekomsbestand wees? Goeie beplanning, stewige anker, kreatiwiteit, unieke ontwerp, risikobestand. Laat ons jou help om jou finansiële nes te bou. Dinamika Finansiële Dienste. Finansiële vryheid met vertroue. www.dinamika.co.za. Cheers, Shalom. Och, die hare is perfek. Waar is jou gater? My ma bring dit later. En jou skoene? Beskikbaar aanlyn valleyboutique.co.za. Vir meer as 22 jaar is jou finansiële vryheid Finbond Groep Beperk se prioriteit. Ons waarborg jou kapitaal en 'n beter rentekoers al is die eksterne omgewing stormagtig. Deur jou kuponkoers oor 5 jaar te kapitaliseer, kan jy kyk hoe jou gemiddelde jaarlikse rentekoers uit sy nate bars. Voel weer goed oor jou finansiële gesondheid met Finbond Groep Beperk. Tesenfees geld. Jy is ingeskakel op Goeiemôre, Good Morning. Hoërskool Garsfontein het die ATKV SER 2025 oorheers met hulle produksie Die Vrugtse, waarmee hulle nie net as beste produksie bekroon is nie, maar ook die gesogte ATKV SER wisseltrofee verower het. Ons kuier nou met 'n paar van die lede van die SER groep en hulle afrigters Daniel Jordaan en Roan Odendaal. Welkom by Goeiemôre, Good Morning julle. Hoekom het julle gewen? Hoekom is julle so goed? Dis die kinders. Ek dink die hoogtepunt van my dag, dit is nou net voor 7 en ek het julle groep tieners laat lag. So like nothing can go wrong for me today. Roan, kan julle vir ons vertel wat presies is die ATKV SER kompetisie? Die SER kompetisie is soos wat jy maar op universiteitsdae gekry het, is jy moet 'n tema kies en dan moet jy deur middel van sang, drama en dans die tema uitbeeld tussen 10 en 15 minute. Die Vrugtse. Is dit nou julle tema gewees? Is dit die naam van die groep? Vertel vir so 'n bietjie. Ek wil enige letterkundige sal vir jou kan sê, sou kon identifiseer. En sou die alombekende drama van Reza de Wet mis kon sekere raakpunte in hierdie tema kon identifiseer. Ek wat self Afrikaans huisdeel graad 12 by Hoërskool Garsfontein gee, is maar 'n letterkunde vraat. So ek dink dit was grootliks die motivering agter hierdie tema en ek dink weet vir enige tiener en ek dink vir enige individu in die wêreld is daar altyd 'n hinkering na aanvaarding, jou plek in die wêreld, die soeke na iets meer, soeke na liefde en ek dink dit is nogal 'n tema wat baie van hierdie tieners mee kan identifiseer, veral in hulle tienerfase. So ek dink dis grootliks hoekom die groep ook so by dit kon aanklank vind. Hoe lank neem dit om so 'n produksie in te oefen? Want daar's so baie verskillende elemente.
Wel, soos wat julle weet, skoolkinders is besig. Ja. En ons sit met 'n groep veelsidige leerders. So hulle is regtig deur die bank besig met baie dinge. So in die tweede kwartaal begin ons so 1 keer 'n week oefen vir so 3 ure en dan hoe nader dit kom aan die kompetisie, begin ons hulle 'n bietjie druk vir meer tyd, soos wat ons nodig het. Maar dan oefen ons ek sal sê die laaste 3 weke oefen ons amper elke liewe dag vir ure en ure lank en ook oor naweke. So ja. So die skool 'n koor en 'n sergroep of is dit mos 'n bietjie van beide? Nee, ons het 'n interne vereiste dat jy moet in die koor sing om in hierdie gesogte en uitgesoekte groep te kan wees. En ek dink dit op sigself dra baie by tot die suksesse en die groepsdinamika want hulle ken mekaar besonder goed. En almal van hulle is ontsettend musikaal begaafd danksy Roan, ons koordirigent ook. En ek dink dit plaas ons net op 'n bietjie van 'n hoër trappie as van die ander groepe wat uit enige oorde uit hulle lede werf. Vras het jy gehoor hoe lag hulle hier agter want hulle is musikaal begaafd, maar meneer ons is eintlik akademies ook begaafd. Dus ek sien hoe hierdie klomp balkies so goed is aan die baadjies pryk. Die baadjies is besig om uit spasie uit te hardloop want dit is net badges hier en daar. Hoe gaan jy te werk om te kies watter liedjies jy nou rondom hierdie tema wil inwerk? Ons het nou vir meneer letterkunde hier en hoekom ons dit nou besluit het om dit so te doen, maar hoe besluit jy watter liedjies? Dit is baie moeilik want daar is sekere reëls ook wat hulle gee, soos dat jy 'n voorgeskrewe lied moet doen. So al die serenades wat deelneem het 'n voorgeskrewe lied en dan moet jy 'n bietjie om dit kan werk en jy het ook 'n eie komposisie wat 'n bietjie meer jou tema moet uitbeeld. En dan die res moet aanvul tot die storielyn. Mense moet ook kyk na die talent wat ons het in die groep en die tipe soliste wat 'n mens het in die groep. As 'n mens jou repertoire so kies. Maar dit kom eintlik ook baie natuurlik, soos wat 'n mens beweeg en deur die motions gaan en saamwerk as 'n span, begin 'n mens agterkom, okay, maar hierdie is dalk 'n liedjie wat kan werk. Ons vra ook vir die leerders, jy weet ons het sessies in die begin waar ons sit en dink, soos 'n think tank. En dan kom ons maar met goeie liedjies bymekaar en so maak ons dan ons medleys. Kom ons maak die think tank en 'n sing tank. Ek wil nou luister. Wil 'n wenner hoor. Kan hulle nou sing? Hulle kan sing. Okay. Is julle reg om te sing? Het julle 'n holkol op die maag of is dit? Kyk al daai oogies skitter, hulle is wenner. Right hier, wie gaan ons? En die noot is ba. Okay, ons luister vir julle. So maybe I'm blind, then I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm blind. I'm only human after all, don't put your blame on me. The way that things have been, I was broken from a young age, taking my soul king to the masses, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing from the heartache, from the pain, taking my message, from the pain, speaking my lesson, from the brain, seeing the beauty throughout. Pain, you made me a believer, believer. Pain, you break me down, you build me up, believer, believer. Pain, let the bullets fly or let it rain. My life, my love, my drive, it came from pain. You made me a believer, believer. I'm only human. I'm only human.
put your blame on me. Wow! Nee, wel dan. Hou hulle almal van mekaar. Ek dink so. Wat is die storie daar? Ek dink na twee nasionale serfinale waar ons in die Kaap 'n bietjie saamgekerry het, is hulle almal regtig baie close. Dis ons almal regtig baie close. Hoorie, en wat 'n oomblik sou jy reken was vir julle almal net 'n moment veral op die verhoog? Ja. Was daar 'n paar? Wel die wen. Nee, ek dink om net om hulle te kan sien waar hulle iets kan bereik wat hulle heel moontlik nooit gedink het, hulle sal kan bereik nie. En ek dink die ongelooflike voorreg wat hulle het om in topklas teaters van Suid-Afrika te kan optree. Verlede jaar was dit die Artscape, hierdie jaar is dit die Baxter, so ek dink in geheel is dit net 'n besondere ervaring vir elkeen van ons en hulle. Is die reëls van 'n serkompetisie soos hierdie, is dit vir julle bietjie beperkend in terme van die kreatiwiteit of is dit eintlik lekker om met 'n raamwerk te begin en dan die prentjie in te kleur? Nee, ek dink dit maak dit nogal uitdagend om daai, jy weet, dit is die stel reëls en jy moet om dit werk en jy weet, ek dink dis juis daar waar kreatiwiteit getoets word. En ek dink dit is ook iets waarna beoordelaars kyk om in hierdie beperkte of in hierdie vaste raamwerk jy weet, soveel as moontlik te kan doen. Julle het ook 'n stewige kontantprys van 200,000, né? Ek wens dit. Pieter met die fake news. Hoorie so, ek meen julle het 'n lekker kontantprys gewen. Is dit alright, ons split dit tussen almal of gaan julle ietsie met dit doen? Moet doen. Nervous laughter from over there. Nee, daai kontantprys gaan net so terug na volgende jaar se ser toe en ons wend dit aan natuurlik nou weer vir die produksie wat ons volgende jaar doen. Maar 'n ou kon duidelik hoor daai ure se oefening. Wel dan julle, knap gedaan. Julle is uitstekend. So nou begin die werk al vir volgende jaar. Sodra julle wen, dan gaan julle okay, cool. Laat ons nou begin werk aan volgende jaar se. 100%. Ja, die idees vir volgende jaar se temas is klaar nou aan die gang en wat gaan ons doen? Gaan dit werk? Is dit 'n tema wat jy weet tot almal gaan spreek? So ja, daar is nog 'n bietjie werk wat voor lê. Luister maar vir julle as onnies aan daai kant ook. Voel julle nie partykeer julle wil of weer terug gaan in die serding doen soos wat ouma gedoen het? Waar sit dit so nie? Dit is lekker om weer te kan coach, dink ek. Ja. So 'n mens leef onsself seker maar deur hulle uit. Is jy outomaties ingeskryf vir volgende jaar? Hulle is die verdedigende kampioene. Dis die kampioene so ons Hulle moet teruggaan. Ek vra al hierdie duiwels advokaat vragies vanmôre. Ja, maar die ding is van kinders wat in die skool is, daar gaan kinders uit, dan kom ook kinders in. So julle moet natuurlik ook rondom dit werk om te sê, okay, hoeveel van die nuwe graad 8's gaan nou lekker mooi hier by ons inpas en wie moet ons nou vervang wat 'n sterk persoon was wat dalk nou na matriek uit is. So dit is ook iets wat julle regtig graag in gedagte moet hou. Ja, kyk, ek dink kontinuïteit is ontsettend belangrik en ek dink dit is soos ek gesê het, omdat hulle almal in die koor moet wees om in die ser te kan sing. Jy weet, het ons vinger op die pols om seker te maak, jy weet, ons kry die regtes in die groep om die groep verder te vat. Net so voordat ons groet, hoe groot is die kompetisie net op perspektief te kry? Hoeveel skole het deelgeneem of hoeveel groepe het deelgeneem? So die ATKV is nog 'n bietjie in sy babeskoene. Dit is nou die tweede jaar wat die kompetisie aan die gang is. Okay. So elke jaar word daar al hoe meer blootstelling vir die kompetisie en al hoe meer groepe wat deelneem. Ek is onseker van hoeveel groepe in die eerste ronde oor die land deelgeneem het in verskillende streekswese, maar in die finaal was daar 4 groepe. En ons worry nie van die ander groepe nie, want ons worry net oor die finish. Well done, So dis reg, well done julle. Dankie dat julle vir ons kom sing dit. Ek dink ons moet 'n goeiemôre, good morning klingel of iets skryf wat hulle net so. Goeiemôre, good morning. Ons kan vir 'n jingle skryf. Daar sê, challenge accepted soos hulle daar sê. Dankie vir die kuier man. Ja, dankie en baie geluk, bly ingeskakel want net hierna we are going down on the farm life met landbou smaakmaker van die jaar Annemie Prinsloo. Bly net waar jy is. Goeiemôre, good morning. You pay less at Clicks with great savings. Save on Nestlé Cerelac or Nestum baby cereal. And buy Huggies Gold disposable nappies or Pants Jumbo Pack or Extra Care Value Pack. Now $229.99. Clicks, feel good, pay less.
With millions of rands in Clicks cashback available, spend yours now and save even more. Check your balance on the app or online. Clicks, feel good, pay less. Avontuur wag daar buite. Nuwe ervarings. Natuurskoon. En vuil voete. Kuier om die kampvuur. Deel visvangstories. En selfs 'n paar spookstories. Tentco, jou volgende avontuur begin by ons. Investing in anything worthwhile takes dedication. It takes patience. It takes discipline. And it takes time. At Everest Wealth, we understand that there are things you would rather spend your time doing. Everest Wealth, while you do life, we take care of business. Die ideale man is baie soos die perfekte stoel. Sterk, betroubaar, hard waar hy moet wees en sag op al die regte plekke. Inkanda vervaardig kwaliteit handgemaakte meubels plaaslik. Stylvol, modern en trots Suid-Afrikaans. Kom tuis met Inkanda. I lost my mum a few years ago. It was the lowest I'd ever felt. And you know, when you're in that space, it's really hard to get out of it until something pulls you out of it. And for me, it was Enzo. He filled an empty void. He filled an empty space. And when he came into my life, he made my life soft-hearted. There's nothing that I wouldn't do for Enzo, and that's why we picked Dotsure. For wholehearted pet insurance, go to dotsure.co.za. Ons almal weet om gewig te verloor gaan hoofsaaklik oor dit wat ons eet, maar dit beteken nie dit hoef 'n smakelose pad na jou doelwitte te wees nie. Met Munch Measured Meals word jy bederf met smil lekker maaltye, gemaak volgens perfekte porsies, met die vooruitsig dat geen ekstra tyd in die kombuis verlore hoef te gaan nie. Sluit vandag aan by die Munch Revolusie en geniet Suid-Afrika se lekkerste voorbereide maaltye op die reis na 'n slanker self. Met meer as 46,000 volgelinge op TikTok het Down on the Farm Life se Annemie Prinsloo van plaasvrou na smaakmaker gegaan en is hy selfs as die Netwerk 24 landbou smaakmaker van die jaar aangewys. Vandag is sy voor die hoenders op die plaas op om hier by ons te kuier. So baie welkom Annemie, dankie dat jy hier is. Goeiemôre, dankie dat ek hier kon wees. Nou, ons ken jou vir Down on the Farm Life, maar jy het aanvanklik begin as 'n stylsmaakmaker. Ja, so ek het aanvanklik voorkoms- en stylkonsultant gestudeer. Ja. En toe het ek al my video's in Engels gemaak. En dit het net nie aftrek gekry nie. En na dit toe was ek Nederland toe ek het toe gaan au pair en toe ek terugkom, toe het ek nou my man ontmoet en ek het Dullstroom toe getrek en toe ek nou daar is, toe is dit vir my, wat gaan ek nou doen? Toe het ek video's in Afrikaans begin maak en dit het net begin boom en dit was eintlik vir my so lekker geweest net om my alledaagse lewe te deel. So ja, dis so ek nou begin het om video's in Afrikaans te begin maak. Was daar 'n spesifieke oomblik wat jy laat besluit het om jou lewe op die plaas met mense te deel? Ek dink nie dit was 'n spesifieke oomblik nie. Ek sal net sê ek was bietjie verveeld geweest nie. En ja, so toe ek begin video's maak en die ding wat die meeste aftrek gekry het is ek wou 'n suurdigplantjie begin het. Ja. En toe ek video's van dit begin maak, elke dag stap vir stap en dit is die mense het so belang gestel in dit en ek dink dit is wat my half dit gegee het om net aan te gaan en te begin. Sê vir my, hoe lyk 'n tipiese dag op die plaas? Wel nou lyk dit baie anders nou dat ek 'n
kleintjie het. Ja, ons gaan nog daarby uitkom, Ja, maar verduidelik maar- soms lank vir ons. Okay, so ek sal nou opstaan en is dit nou eers om vir Amelia te voed en reg te kry en dan gewoonlik dan sal sy weer 'n slaapie vat. So dan is dit wanneer ek opspring en aan die gang en dan gaan voer ek my hoenders en ek gee die honde en katte kos en alles en ja, dan sal ek begin met middagete of aandvoorbereidings vir kos en tussendeur maak ek video's van alles. So ja, en dan wanneer die aand kom, dan spandeer ek tyd saam met my man en ja, so dit is eintlik 'n Luister, baie normale dag. Dit klink vir my idillies, hoor. Ek is baie bly ek kom deel vandag hierdie wenke met my want dalk is dit wie weet, dis dalk 'n wenk wat ek ook moet volg. Maar nou wil ek ook vir jou vra, jy het nou verwys na die feit dat jy nou 'n ma is en jy was nogal openlik gewees oor dit wat gebeur het tydens jou swangerskap tot nou toe. Ja. Wat het jy laat besluit om dit ook met ander ma's te deel? Ek dink toe ek swanger geword het, want dit was 'n bietjie onverwags. Ja. Toe het ek begin net bietjie soek van vrouens wat die real and raw deel. En ek kon so min van dit kry want hulle deel net al die goeie goed, maar 'n swangerskap is goed en jy gaan deur goeie goeders, maar daar is so baie wat ons vrouens deurgaan, maar daar is so min vrouens wat daaroor praat en veral in Afrikaans. So toe het ek net besluit ek gaan dit begin doen en alles net deel want dit is vir my lekker. Ek wil graag daai persoon wees wat vir almal kan sê, okay, dit is nie net goed nie, daar is ander goed ook. Ek dink is baie belangrik. Nou jy deel ook jou plaasresepte. Watter een sê jy sê is jou grootste treffer? Ek sal nou nie sê ek is 'n boffen in kos maak nie. Ek dink wel my suurdeeg, alhoewel ek baie lank suurdeeg brood gebak het. Ja. Want met ons het begin aanbou toe ons nie 'n kombuis gehad nie en toe het ek swanger geraak en toe nou met Amelia het ek nou nog nie tyd gekry nie, maar ek is baie lief vir bak eintlik. So ek dink as ek moet sê ek het die lekkerste brownie koekie resepte wat ek maak. So dit is vir my, ek dink my gunsteling. Dit klink vir my heerlik. Wat het dit vir jou beteken toe Netwerk 24 jou aanwys as die landbou smaakmaker van die jaar? Dit was 'n groot eer gewees. Ek het dit glad nie verwag nie. Ek het nie eers 'n speech voorberei nie. Toe hulle my naam roep en ek kom op die verhoog, ek is soos ek weet nie wat om te sê nie. Maar dit was 'n groot eer en ek is baie dankbaar daarvoor en dit het baie goed vir my oopgemaak. Ja. Vorentoe, ja. En wat lê volgende vir jou voor? Ek sal nie sê ek weet nie. Ek dink ek besluit nog wat ek vorentoe regtig wil doen. Ek dink ek gaan nou net aan met my video's en alles en ek wil baie graag 'n event stig wat maandeliks is, wat vrouens in die omgewing of van waar ook al af jy kom, wat bymekaar kom en dan resepte en alles tuisgemaakte goeders saambring en dan deel jy dit tussen almal uit en gesels oor wat en kry nuwe resepte en goedjies. So ek dink dit is wat ek volgende graag sal wil begin. Dit klink vir my baie gesellig. Nou wanneer 'n mens 'n smaakmaker is ek seker daarvan daar's ook daai stemmetjie in 'n mens se kop of agterkop wat jou herinner aan die feit dat dit ook 'n groot verantwoordelikheid is. Ja. Net in kort, jy weet, hoe beskou jy dit? Ek dink veral nou dat ek 'n ma is dit iets jy is so 'n groot voorbeeld vir ander mammas. So dis hoekom wil ek die ronreël deel, want ek is 'n mamma wat deur alles gaan en ek weet ek het gesukkel met borsvoeding en nêrens kon ek mense kry wat ook gesukkel het nie. Ja. So om daai persoon vir ander vrouens te wees is vir my lekker. Baie dankie dat jy vanoggend by ons kom kuier het. Na die gesprek is ek gereed om my lewe vir 'n plaaslewe te verruil, maar dit moet in die Karoo wees. Onthou jy kan ons ook op sosiale media volg by Goeiemôre Good Morning. Net hierna is Henny de Bruin en die Gitaarkerels in die ateljee. Bly ingeskakel.
reg om die toekoms in te ry. Kom ons rol in 'n wêreld van pret, avontuur, vryheid en innovasie, saam met jou getroue vennoot iGlide. Ontdek die opwinding van elektriese mobiliteit. Of jy nou die strate wil verken of speeltyd opkikker, ons het die perfekte produk vir elke avontuur. Ons bied 'n wye reeks vir jonk en oud met top naverkope diens. Hoekom wag om die rit van jou lewe te ervaar? Gee aan jou avontuur en drome vlerke. Besoek ons by www.iglide.co.za. At ProCare, we bring compassionate care right to your home. With tailor-made care packages ranging from 8, 12, 24 hours to full living services, we ensure that your comfort, dignity and well-being are always our priority. Whether you need short-term assistance or round-the-clock support, trust ProCare for reliable, professional care that fits your individual needs perfectly. ProCare, where care feels like home. Weekends are there for you. To braai a chop, to enjoy the game, and all those other things. From mowing the lawn, removing grime, rust-proofing the braai, and even refinishing the bath. Rust-Oleum's wide range of products will get the job done, so you can get back to enjoying the things you love. Rust-Oleum, we've had your back since 1921. Jy kan maklik duisende rande op goeie kwaliteit verf spandeer. So waarom nie in 'n goeie kwaliteit verfkwas of roller belê nie? By Hamiltons innoveer ons al sedert ons bestaan in 1811. Ons word vertrou deur die kundiges en aanbeveel deur topverfvervaardigers. Gehalte gereedskap vir 'n gehalte afwerking. Vra vir Hamiltons by jou hardewarewinkel. Hamiltons, vir die perfekte afwerking. For almost a century, Stiebel Ultron has been the leading brand in electrical water heating. Engineered in Germany, our hot water heat pump is 80% more energy efficient than conventional geysers, using only 500 watts to heat 300 liters to up to 65 degrees Celsius. It can be connected to your solar PV system to save even more energy. Contact Stiebel Ultron today to discuss your needs, and our certified partners will guide you through installation, handover and maintenance. Stiebel Ultron, comfort through technology. Ons almal weet om gewig te verloor gaan hoofsaaklik oor dit wat ons eet, maar dit beteken nie dit hoef 'n smakelose pad na jou doelwitte te wees nie. Met Munch Measured Meals word jy bederf met smil lekker maaltye, gemaak volgens perfekte porsies, met die vooruitsig dat geen ekstra tyd in die kombuis verlore hoef te gaan nie. Sluit vandag aan by die Munch Revolusie en geniet Suid-Afrika se lekkerste voorbereide maaltye op die reis na 'n slanker self. Ek weet nie van jou nie, maar ek het vanmôre se program tot dusver baie geniet en veral ook aan hierdie deel, want dis nou tyd vir heerlike musiek. En hierdie musiek is nie net enige musiek nie, dis daai musiek waarna ek al so lank smag hier, dis die ring ting ting tikkerike ting ting. Henny de Bruin en die gitaarkerels, dis waar hulle bekend staan en hoe hulle bekend staan. Maar saam met hom vandag het ons vir Dawie Bekes. Henny, Dawie, goeiemôre. Ons gaan nou gesels, val weg, ek wil dans, pappa, ek wil wakker word.
kyk nou net hoe lekker. Henny Dawie, baie welkom. So lekker om julle hier te hê. Dankie dat julle so vroeg hier by ons aansluit. Wanneer het julle en die gitaarkerels die eerste keer bymekaar gekom? Want ek weet daar's nog 1 of 2 lede kort vanmôre. Ja, die vanmôre oupas kan nie weens omstandighede. So die kort kennisgewing vir ons gewees om hier te kry. Maar toe maar julle is so en julle het mooi gemaak. Ja, so ons ek is al van 2004 af in die musiekmarken by Marula Musiek en EMI, Universal, True Records, alles en toe hulle het so 6 jaar terug by my uitgekom. Yes, dat ek wel aangevat, hulle is nog permanent by my, ja. Almal is op pensioen. So ons almal travel maar so saam. Ou Dawie, kyk jy weer so daar uit die hoek uit. Wat 'n pensioen praat jy? Ek speel dan hier saam met jou musiek. Dawie, wat is vir jou die lekker deel om deel te wees so van Henny en ek meen julle as manne wat so lekker kan musiek maak? En Pieter, ja, ek het eintlik 'n geskiedenis met Henny. Jare terug, ek het begin met klassieke musiek en toe is symfonie jazz toe en middies, al daai tipe van goed, die jare al langer geword en ek het rock en blues gaan doen en al daai goed en op die stadium toe sit hulle onder 'n boom en speel. En toe ek so nader stap, nou het ek oorkrabbers in. Hare is lank. Wie was 'n Robert Jack? Nee, ek is 'n half Jack. Hy was rock. En ek wil vreeslik graag saam met die kerel speel, maar hy ignoreer my soos hoofpyn. En dit was seker 6 maande later, toe is ek deel van sy orkes. Dis fantasties. En ek meen julle is so bekend in die boere musiekkringe as julle tel onder van die bestes. Wat maak julle musiek so uniek? Ek meen daai picking is 'n unieke boere musiekaanslag. Ja, dis 'n tipe aanslag van Jan Brits en Chris Overall se jare af. Daai tyd in die 60s en die 50s. Hy en Chris Overall, dit was die inding gewees. Hulle het die land warm gespeel. Die 3 vingerpieke met die duim en die vingerpiekers. So dis 'n aanslag van die dis anders as 'n plektrum speel. So jy het 'n ander tipe aanslag wat jy doen. En dit het al die jare gekom. So ek het dit aangeleer by hulle. En ek het voorgegaan met dit. Ons doen nou en dan so 'n bietjie plektrum piek en hy is boogies en hy dinge. Maar die meeste van my style is op Jan Brits en Chris Overall se luister, julle kan letterlik enige styl aanvat ook met die gitare. Ja, redelik ja, enige styl as jy soos boere musiek val. En dan doen dit bietjie country ook op die gitaar soos oupas wat nou nie is nie. Hy doen die country jy weet 7 Spanish Angels en hy het lekker gemaklike country speel hy ook en dan wissel ons so af van die aande dan is dit iets anders te weer jy weet en dan En as dit by die musiek ook kom, as jy oorspronklike goedjies doen, jou vrou Dottie, is sy die een wat maar gewoonlik ook die liedjies se name gee. Ja, titel uitdink. Ja, kyk ons as ek 'n nommertjie komponeer dan dink ek aan 'n naam, teken 6 het my kos probeer hy naam. En dan sit ons om nommadeer, jy weet, maar dit hang af van die tempo van die musiek. Ons het nou al 'n Pieter Koen se wals. Hier's vir julle ook 'n uitdaging soos ons die skool nou uitgedaag het. Ons soek 'n goeiemôre, good morning, Ken Wysie. Tinkering, wat hy lekker saam met die duifies en die voeltjies. Ja, dis waar hoor. Ja, wat se optredes het julle waarna julle kan uitsien net so voordat ons groet? Wat julle het. Ja, ons het baie besigheidsfunksies tot die einde van die jaar. Ons is redelik geboek, jy weet, en dan die oujaars speel ons in Loskopdam. Lekker. En nou volgende week speel ons in Segunda. En die week op speel ons vir jou funksie daar in Pretoria. Lekker. So jy gaan ook daar wees. O, nou gaan ons daar. Ons gaan dit geniet daar. En 2 weke later sit ons in Namibië. Ek sien julle is all over the country. Hoor hierso baie dankie dat julle vanmôre hierso was. Baie dankie. Ek dink soos wat ons groet, gooi maar weer so ietsie daar in die agtergrond. Kom my oompie, gooi ietsie daar in die agtergrond. Dit was dit van ons kant af vanmôre. Speel 'n bietjie, ek gaan behoor jou musiek praat. Jy speel nou vir my lekker bedmusiek. Lekker om saam met julle te kon kuier vanmôre. Man, dit was 'n heerlike enetjie. Môreoggend is ons weer tou vir dag 6:00 klokslag saam met jou net hier op WA. Start your personal skincare journey today with Skin Miles, an online skincare and makeup store with over 100 brands and more than 3,500 products that have been clinically tested and that delivers on every promise. Skin Miles offers you personalized advice and service from leading skincare professionals, including Dr. Alec Nikolic, a renowned specialist in aesthetic medicine, to curate a bespoke skincare journey for every individual. Visit www.skinmiles.com. Skin Miles, your personal skincare destination.
Los skuld agter met AfriSkuld.